Ons begin nou na die einde se kant toe staan van die 21 geskenke wat Vader vir ons wil gee as die koning van die konings. Gister het ons gehoor dat die mens wat Jesus vind, wysheid gevind het, soos die wyse manne uit die ooste. Maar wat beteken dit prakties vir ons as onderdane en kinders om wysheid te hê? Ons moet ook vra vir die geskenk van navolging. Die Bybel praat van disippelskap. Mag Heilige Gees ons die gawe van nederige navolging gee. Die mens wat hierdie geskenk gevind het, sal elke dag die geskenk van wysheid kan oopmaak, tot aan die einde van ons lewe. Jesaja het 700 jaar voor die Messias se geboorte genoem, dat hy die wonderbare raadsman sal wees. Jesaja 9:5. Spreuke 2:6 sê, net die Here gee wysheid. Paulus besing in Romeine 11 vers 33 tot 36 die Kersgebeure, o diepte van die rykdom en kennis van God. Uit hom, deur hom, tot hom is alle dinge. Jesus het dus nie net gekom om vir ons skuld te betaal nie. Natuurlik is dit die wonderlikste, want nou ontvang ons die ewige lewe daarmee saam. Maar vir elke een wat Jesus aanneem, kry ook rigting en leiding vir hierdie lewe voordat ons sterf. Hy het self kom leer wat Almagtige Vader deur die geskiedenis, deur die profete gesê het. Hebreërs 1 vers 1 en 2 sê, Jesus het nou gekom om finaal vir ons te kom sê, in die ou tyd het God baie keer op baie maniere met ons voorvaders deur die profete gepraat, maar in hierdie eindtyd het hy met ons gepraat deur sy seun. Dis die betekenis van Kersfees, dat God sy wysheid vir ons op aarde kom gee het en kom wys het, ons het dit in die woord van God gekry, en as ons dit navolg, dan het ons werklik die grootste geskenk van alles gekry. Die Bybel is dus duidelik dat wyse lewe van God afkom. Die geskiedenis is vol wrakke van mense en volke wat nie die beginsels van die koninkryk wat Jesus vir ons kom leer het, geleef het nie. Jy en ek kan weet dat die wil van Vader opoffering vra, maar die beste van die lewe bring wanneer ons dit navolg. Kersfees is nie net 'n tyd waar die koms van die koningskind gevier word nie, maar ons vier ook die gawe van navolging wanneer ons hierdie wonderbare raadsman volg en in sy voetspore loop. Veral hier tussen Kersfees en Nuwe Jaar moet ons diep nadink. Die beste manier om Kersfees se geskenke te laat verlep en verroes en verlore gaan, is om net die Jesuskind se geboorte te vier, maar nie sy lyding te volg nie. Here Jesus, as ek U nie volg nie, is Kersfees en U menswording 'n klug. Gee my die gawe van gehoorsame navolging, sodat U menswording nie in my lewe verniet was nie. Al glo ek dit, al vier ek dit, al word ek bly oor U menswording. Maar gee vir my in die nuwe jaar wat kom, 'n leergierige gees, sodat U wysheid my lewe sal versier en verdiep. Gee my die energie en die krag om U na te volg, selfs op te offer en my lewe vir U af te lê, soos wat U lewe vir my afgelê het. Ek besluit vandag om U stiptelik te volg en so 'n wyse mens te wees met 'n vervulde, gelukkige, ja, selfs vreugdevolle lewe. Want ek volg U en stap in U voetspore, want U is die wyse raadsman. Amen.